31 Mei 2018. Ek eer die Here vanoggend en ek sê vir die Here baie baie dankie wat die Here vanoggend 3 uur het die Here ook 'n woord op my hart gedruk toe ek wakker skrik hier by 3 uur se kant. Dis daar 2 woorde wat by my opkom en dit is vergewensgesindheid teenoor mekaar, vergewensgesindheid en die ander woord is verdraagsaamheid. En ek wil vandag daai 2 woorde gebruik om almal te inspireer wat vandag na my luister en dat ons net sal rustig raak en stil raak in God se aangesig opsoek in hierdie bedrywige wêreld hier buitekant wat alles gaan oor 'n gejaag van die môre tot die aand, 'n gejaag na wins soos die prediker sê. En vandag wil die Here my gebruik as instrument om vir elkeen te bemoedig wat deur 'n baie baie moeilike tydperk gaan vandag. Ek wil vandag begin wat ek vir julle wil sê dat as kinder van die Here, as jy jouself vir God gegee het, toe jy tot bekering gekom het, wat jy Jesus Christus aangeneem het as jou koning, verlosser en saligmaker, het jy die woord sê, as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Dit is God homself wat daai lyn hard en duidelik in die Bybel trek. Nou, hoe lyk dit as jy jouself verloon? Dit beteken jy gaan nie meer jou eie wil volg nie, jy gaan God se wil volg. As ons kyk wat het met Satan en sy bose magte gebeur, hulle het ook hoogmoedig geraak en in opstand geraak teenoor die Vader bo in die hemel. Hulle wou nie onder God se gesag knie buig nie en die Vader het vir Satan en sy bose magte uit die hemel uitgewerp. En vandag as ons wil hemel toe gaan, moet ons ook onder die gesag van God en sy woord kan gehoorsaam en daar onder beweeg onder die woord van waarheid en respek hê daarvoor en ja, God is heilig, ons moet ook heilig lewe. Ek wil vandag die volgende baie baie belangrike woord in God se woord is ook wat die Here sê dat as enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie en dit is baie belangrik, dit geld vir enigiets in hierdie wêreld, jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou man, jou vrou, jou kinders, jou geld, jou gesondheid, jou huis, jou rykdom, jou besigheid. As enigiets in hierdie wêreld vir jou belangriker is as Jesus Christus, kan jy hom nie volg nie. Nog 'n baie harde skrif in die Bybel en God trek die lyn baie hard en duidelik daar, dat ons moet besef en stil raak en mooi luister wat die Here hier vir ons sê, dat ons kan die roem van die lewe geniet hier buitekant, ons kan mekaar geniet en ons kan ons kinders geniet en ons kan dit wat die lewe vir ons bring, kan ons geniet die roem van die lewe, soos ek altyd sê, maar God kom in alles eerst en as God op jou knoppie druk, wat hy 'n pad saam met jou wil stap of hy wil jou gebruik, moet jy altyd diensbaar en bruikbaar wees vir sy werk en jy moet geloof in jou voete kan sê, kan geloof in jou voete kan sit en jy moet kan gaan as God jou gebruik en uitstuur hier buitekant toe. Dit is baie, baie belangrik. Ek wil nog 'n baie belangrike skrif weer eens vanoggend aan elkeen van julle uitbring en dit is Romeine 12 vers 1 tot 5. Ek gebruik daai skrif omdat dit 'n ongelooflike harde skrif is wat hard en duidelik met elkeen van ons praat wat jy inderwerklikheid jouself gee as 'n offer vir God, 'n heilige offer en God soek 100% hoe kan ek sê, toewyding van jou kant af, hy soek jou siel, gees en vlees, as jy moet bereid wees om te sterf vir God en vir sy koninkryk en vir elke broer en suster in die Here Jesus Christus wat deel vorm van die een liggaam van Christus, moet ons kan soos ons koning en rolmodel Jesus Christus kan sterf as dit ooit van ons verwag word vir die koninkryk van God. En ja, as ons kyk na Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, wat daai manne almal deur is vir die koninkryk van God, is dit hard en duidelik in die Bybel dat jy gaan definitief nie blommetjies en chocolates ontvang omdat jy 'n kind van God is nie. Jy gaan met die volle mag van Satan en sy bose magte aangeval word in 'n wêreld hier buite. Ja, Satan is die god van die wêreld hier buitekant en hy gebruik die wêreld met al sy lekkernye om jou saam met hom in die verderf te trek. En ja, as ons kyk na daai skrif, dit is 'n baie harde skrif, Romeine 12 vers 1 tot 5, want God soek 100% offer. As 'n lopende instrument moet jy jou kruis kan optel en jy moet kan loop, al weet jy nie hoe lyk die dag van môre nie. Jy moet hom kan lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. En ja, jy moet God kan met alles vertrou, dat daar sal nie haar van jou kop afval sonder die wil van ons hemelse Vader. En dit is baie belangrik. Ek wil vandag vir julle hard en duidelik ook leiding gee wat dit aanbetref, dat jy moet baie keer stil raak en jy moet na jou lewe kyk en
vir jouself vra of jy 100% offer vir God is. Maak jy die Here deel van jou gesondheid? Maak jy die Here deel van jou huwelik? Maak jy die Here deel van jou kinders? Van hulle opvoeding? Maak jy die Here deel van jou besigheid en van jou finansies? Nou, hoe doen jy dit? Dit is wanneer jy oggend en aand, as jy Bybelstudies doen, saam in die huis, wat jy daai een oog God afsit, die televisie, en jou kinders en jou familie by mekaar trek, en ten minste vir 'n halfuur lekker tyd saam met mekaar spandeer, en ook Bybelstudie doen, maar ook daar waar jy privaatheid het, wat jy in jou eie privaatheid met God 'n verhouding het, wat jy in oggend met God kan praat, en in die aand met God kan praat, en dat hy hart en duidelik met sy stem in jou sal spreek. Nou, God se stem is nie 'n stem soos wat ek en jy met mekaar praat nie, dit is 'n stem wat in jou gees, in jou hart met jou spreek, en dit is baie, baie belangrik, dat jy leiding by die Here sal ontvang, want hoe moet God jou uitstuur na 'n gebroke wêreld toe hier buite, as jy nie sy stem kan hoor nie? Dit is baie, baie belangrik, dat jy die Here sal volg, en na sy stem sal luister, en daar waar hy jou stuur, dat jy in geloof sal optree en gaan, en daar sal vrug en seën op jou werk wees, definitief. Nou gaan jy vir my vandag sê, Koert, wat het dit met verdraagsaamheid te doen? Wat het dit met vergewensgesindheid te doen? Ek wil vandag vir jou sê, dit het ongelooflik baie daarmee te doen, want as direkte verteenwoordiger van God se oë koninkryk, dit is wat jy in der werklikheid is, moet jy ook die liefde van Jesus Christus kan uitstraal na die wêreld toe. Jy moet mense kan lief hê soos Jesus die wêreld liefgehard het, soos Jesus die mens liefgehard het in die wêreld. En jy moet mekaar kan vergewe, jy moet die mens kan vergewe soos Jesus die mens vergewe het. Nou, Jesus Christus het ons vergewe onvoorwaardelik. Hy het geen kondisie of terme daarby gevoeg nie. Hy het jou vergewe, en hy kom nie na 5 jaar terug of na 2 jaar en sê, maar luister, ek het jou vergewe, maar ek het nie vergeet nie. Dit is nie hoe Jesus Christus optree. En ek wil vandag vir jou sê dat jy is as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk, en as jy baie graag wil hemel toe gaan, moet jy kan bereid wees om mense te vergewe. Ja, jy's 'n instrument vir God, en natuurlik gaan jy ook die Bybel sê in 1 Petrus 1 vers 6 en 7 dat jy soos goud gesuiwer sal word, en jy sal deur allerhande beproewings en verdrukking gaan, en wie eintlik volhou met dit sal die koninkryk van God behaal, sal die koninkryk sal reg wees as Jesus Christus kom en die koninkryk van God behaal. En dit sê vir ons, as ons kyk na die beproewings wat Petrus en Paulus deurgegaan het, selfs Stefanus en Jakobus en Johannes, is die woord hard en duidelik dat jy sal dit nie maklik hê op aarde nie. En weet jy wat, ons mense moet kan besef en weet, dat Satan kan ons deur enige kanaal aanval, enige kanaal, as jy jou lewe vir die Here gegee het, want jy is 'n offer vir God, en ja, God kan ons beskerm, maar hy kan jou ook nie beskerm as jy buite die riglyne bepaling van sy woord lewe nie. As jy self buite jou autoriteit optree, of self onder God se beskermingsvlerk uitbeweeg, is jy verantwoordelik op die einde van die dag vir jou eie val, want die Bybel is jou kompas, jou riglyn en fondament, om die ewige lewe te kan behaal, en dit is jou stuurstang. Verstaan jy, die Bybel sê vir jou wat mag jy doen en wat mag jy nie doen nie, en volgens die Bybel, die riglyn van die woord, moet jy lewe, want die woord sê ook, wat help het julle noem my Here, Here, en julle gehoorsaam nie my woord nie. Maar natuurlik, daai stem van God, jy het dieselfde gees as Jesus Christus ontvang, die Heilige Gees, jy het dieselfde gees as Jesus Christus ontvang, en so Paulus, Petrus, Stefanus, en Filippus, en Jakobus, en Johannes, allemaal dieselfde gees ontvang, en God is gister, vandag, môre, altyd dieselfde, en soos Jesus Christus daai gees ontvang het, soos hy al sy opdragte van die Vader af ontvang het, deur die krag van die Heilige Gees wat binne hom gelewe het, so ontvang ons dit ook vandag, en op jou vandag is dit die gees van God wat deur jou siekes genees, en blindes laat sien, en dowes laat hoor, en verlammes laat opstaan, en dooies lewendig maak. Daai krag, daai heiligheid manifesteer deur jou, en dit is hoe Jesus Christus jou as seun of as dogter van sy koninkryk ook verheerlik daardeur, deur die krag van die Heilige Gees wat binne jou lewe. En dis hoe die Vader in die hemel homself ook verheerlik is, deur die krag van die Heilige Gees wat binne jou lewe, en daar waar jy hom weer verheerlik deur jou geloof en gehoorsaamheid in die woord. Dis ongelooflik belangrik. Maar ons moet besef en ons moet weet, die woord sê my skape sal die herder se stem kan hoor. Dis hard en duidelik in die woord. Jesus het juist die vloek geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En dis krities, dis baie baie belangrik dat jy sal onderskei in jou hart as jy vir God te vra en in jou hart te antwoord terugkry. Jy moet met God in jou hart kan gesels. Net God weet wat in jou hart en jou gedagtes aangaan. Satan weet nie wat daar binne aangaan nie. Al hoe Satan weet wat in jou kop aangaan as jy dit by jou mond uitspreek.
baie belangrik, as ons kyk na 'n skrif wat vir my baie naby aan die hart lê, is dit Jakobus 2 vers 14 tot 26. Daar sal jy ook lees wat die Here hart en duidelik vir jou ook hart en duidelike lyn trek wat geloof gepaard gaan met dade. Verstaan, jy moet kan werke sit by jou geloof. Jy het geloof en jy sit nie jou dade by jou geloof nie. Geloof sonder werke beteken niks nie. En sonder geloof kan jy God nie behaag nie. Baie belangrik, dit help jy het die dade, maar jy het nie die geloof nie. Of jy het die geloof, maar jy het nie die dade nie. Die geloof en die dade loop hand aan hand saam as 'n koningskind van God. En as jy vandag vir my jou hand opsteek, jy sê vir my, man, ek het die Heilige Gees ontvang, ek is lief vir die Here en ek lewe God se koninkryk uit my lewe uit, dan wil ek Jesus Christus in jou lewe sien. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos koning Jesus Christus gedoen het. En ek wil die Bybel in jou lewe sien. Jy moet die Bybel in praktyk op jou lewe kan neersit. Verstaan, jy moet uitleef uit jou lewe uit. Dis baie, baie belangrik. En waar vergewensgesindheid inkom in hierdie hele saak is, Matteus 6 vers 14, 15, sê Jesus Christus vir jou, en luister baie mooi, as ons ander mense nie kan vergewe nie, kan God ons nie vergewe nie. Luister mooi, as ons ander mense nie kan vergewe nie, kan God ons nie vergewe nie. En dis baie, baie belangrik, dat ek weet nie van jou nie, maar ek wil bitterlik graag vergewe word vir die foute en die sondes wat ek ook maak. En al hoe dit kan plaasvind, is wanneer ek ander mense vergewe vir dit wat hulle aan my gedoen het. Verstaan jy? En dit is baie, baie belangrik. Ek sê nie vandag, ek kan jou nie verplig en sê, jy moet daai persoon vergewe wat jou leed aangedoen het nie. Maar ek wil vandag vir jou hart en duidelik stel, dat of hy nou wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, maak nie saak wie die persoon is nie, dat as jy daai persoon nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. En as jy vandag vir my omdraai en sê, maar ek kan hierdie ou nie vergewe nie, hy het my leed aangedoen, of hy nou wit, bruin of swart is, hy het miskien 'n geliefde van my vermoor, hy het my miskien verkrag, hy het miskien my ingedoen met finansies, hy het miskien my kar gesteel, hy het miskien my besigheid tot 'n val gebring, hy het my kinders gelei tot dwelms, hy het my kind gemolesteer, hy het my kind ontvoer, wil ek vandag vir jou sê, luister mooi wat die woord sê, dat as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So eintlik wat die Here hart en duidelik deur daai woord vir jou sê is, weet jy wat, as jy hom nie vergewe nie, niemand gaan jou verplig om hom te vergewe nie, maar jy moet besef en moet jy weet dan, as jy nie kan vergewe, kan ek jou ook nie vergewe vir jou foute nie. En ek weet nie, so tussen my en jou, ek wil bitterlik graag vergewe word vir foute wat ek ook maak, want die woord sê, daar's net een wat goed is, en dis die Vader wat in die hemel is, en die woord sê, geseend is die wat besef, hoe afhanklik ons van God af is, en ek wil vandag vir jou sê, dat ons moet besef, en ons moet weet, dat ons God die skepper is van hemel en aarde, hy het alles en alles en almal geskaap, die see en alles daar in die land, en alles daar op die hemel en alles daar bo, elke mens, elke dier het ons God geskaap, en hy het tot vir Satan en sy bose magte ook geskaap, en hulle het onder God se gesag, hulle woon die knie gebuig het onder God se gesag, en God het hulle die hemel uit gewerp, en ja, hulle is soos 'n bliksemstraal op hierdie aarde neergeval, en of neergewerp, en hulle is hier tussen ons, hulle gebruik die wêreld met al sy lekkernye om jou en my saam met hulle in die verderf te trek. En dis baie belangrik dat jy sal besef dat jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit, en as ek vandag vir jou sê, glo in die Heilige Gees, en jy sê vir my, ja, Koert, ek glo in die Heilige Gees, dan gaan ek weer eens vir jou sê, luister, jy kan jy die Heilige Gees sien, as jy vir my sê, nee, Koert, ek kan hom nie sien nie, dan wil ek vandag vir jou sê, so presies val Satan jou aan, Satan en sy bose magte kan jy nie sien nie, en daar waar jy vir Satan reg te gee, daar waar jy nie gehoorsaam is aan die Bybel nie, maak jy die deure, die geestelike deure vir Satan oop om jou aan te val, en dit is daar waar 'n baie, baie groot probleem is, en wat jy natuurlik, jy wil nie dit, jy wil graag vergewe word vir die foute wat jy maak, en al hoe dit kan gebeur, as jy uitreik en ook ander mense kan vergewe. Ek wil vandag vir julle sê dat, onthou altyd in jou agterkop, dit maak nie saak wat 'n kleure persoon se vel is hier buite nie, maak nie saak wat 'n taal hy praat hier buite nie, of hy in Suid-Afrika bly en of hy in die wêreld bly nie, daai persoon is deur ons God geskape, maak nie saak of hy 'n ander God aanbid en dien en nie glo in Jesus Christus of hy's 'n ateïs, dit is sy probleem, dit is sy saak, hy gaan voor die Here staan en hy gaan op die einde van die dag geoordeel word op die manier hoe hy opgetree het met die tydperk wat hy op aarde gehad het, maar ons God is die skepper van hemel en aarde, ok, die Bybel is die getuieskrif van ons grootse van ons God se almag, en die Bybel is ons fondament, riglyn en kompas om die ewige lewe te behaal, en die Bybel sê vir ons, dat die God wat ons dien, is die skepper
skepper van hemel en aarde. Alles wat jy voor jou oë sien, het ons God geskape. Alright, baie baie belangrik. En Efesiërs 6:12 sê die woord dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen alle bose magte in die lig. Alright, baie baie belangrike skrif daai. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, dis die boosheid wat van binne af uit die persoon het manifesteer. Dit is wat God ons leer deur daai skrif. Alright, so as oupa of jou oom of jou pa of jou neef of jou of 'n vriend wat daar by julle kuier het jou verkrag het, is dit nie noodwendig die persoon in vlees wat jou verkrag het nie. Satan gebruik daai, hy misbruik daai persoon as vesting om sy vuil werk te doen. So daar's deure oop in daai persoon se lewe. Onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vleesheid. En daar waar God nie is, is Satan baas. Verstaan jy, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dit is wat Jesus Christus ons kom leer het, om te kan kyk na die persoon wat op jou pad kom, of hy Jesus Christus ken, of hy 'n pad stap saam met die Here Jesus Christus. En jy moet natuurlik God se stem ook kan hoor. Verstaan jy, dis baie belangrik, want jy kan nie net enige persoon in jou huis toelaat nie. En dit is wat ek altyd vir die mense sê. Weet jy, as ek 10 Christene uit jou kerk uitvat, maak nie saak watter kerkinstansie jy is nie, en ek lyn hulle voor jou op, hier staan die 10 Christene reg voor jou, en ek sê vir jou, luister, een van hulle is vals, gaan jy nie vir my kan wys wat die een, of sê wat die een is dit, as jy nie God se stem hoor nie, want net God ken die hart van die mens. Verstaan, jy kan baie dinge wegsteek van die Here, jy kan vir jouself lieg, vir ander mense lieg, maar jy kan nie vir God lieg, hy ken die diepste, donkerste geheime van jou hart. En ek wil vandag vir julle sê, dit is daar waar baie van ons Christene sal moet ophou melk drink in ons geloof en begin vleis eet in ons geloof, en die vyand begin sien vir wie hy is. Jy weet, ons mense speel die bal, ag die man, ons speel nie die bal nie, dit is outomaties wat gebeur. Vertel jy, die wêreld is soos 'n rugby game hier buite, en die hele tyd speel ons mekaar. God se skepingswerke speel mekaar, ons speel nie die bal nie. En op die einde van die dag, as ons in mekaar uitwis en vervloek en sleg sê en kan nie mekaar vergewe nie, ons vervloek en skiet mekaar dood, en die een gun die ander een niks nie, dan staan Satan terug en hy lag ons uit, want hy sit in die middel van die wêreld, in die middel van Suid-Afrika, roer hy die pot van geweld, haat en misdaad. En hy roer die pot, en daar waar ons op mekaar se sterte trap of op mekaar klim, dit is daar of mekaar vernietig en seermaak en bespot en vervloek deur ons tonge, want die woord sê lewe en dood is in die mag van die tong, Spreuke 18:21. Vir elke ligsinnige woord sê die woord ook dat vir elke ligsinnige woord sal jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. So jy het ongelooflik baie krag in jou tong, en daar waar jy 'n skepingswerk van God vervloek en sleg sê, of hy nou 'n taxi ry en of hy nou stink en of hy nie jou velkleur of jou taal praat nie, dit is daar waar jy as Christenkind van God ongelooflik val in jou geloof, en jy sien nie die vyand vir wie hy is nie. Daar waar ons mekaar speel en mekaar seermaak en vervloek en beskinder en vernietig en doodmaak en al daai dinge, dit is daar waar Satan terug staan en hy geniet homself. Verstaan jy, want hy roer die pot van geweld, haat en misdaad. God se skepingswerke tree in met mekaar. Ons vernietig en bespot en vervloek mekaar en sê mekaar sleg, en Satan staan terug en hy lag ons almal uit. En weet jy wat, ek wil vandag vir jou sê, begin die vyand sien vir wie hy is. Definitief, en dit is waar ek vandag vir elke Christen wil my hand wil uitsteek, en ek wil vandag vir jou sê, hoor mooi wat ek vandag sê, en God in die hemel hoor wat ek vandag vir jou sê, jy moet die stem van Jesus Christus, die stem van die krag van die Heilige Gees, jy moet die stem van God kan hoor. En ek praat nie van die stem soos ek en jy met mekaar, jy moet in jou hart, as jy in gees vir God te vra, moet jy in gees 'n antwoord kan terug ontvang, en dis hoe jy weet, jy die Heilige Gees van God ontvang. Jy moet gestuur word deur die Heilige Gees. As jy ook lees in Galasiërs 5 vers 18 sê die Here, as jy jouself deur die Gees van God laat lei, val jy nie meer onder die wet nie. Verstaan jy, want hoe moet die Gees van God jou in elk geval lei as jy God se stem nie kan hoor nie? Alraai, baie belangrik. En dan Romeine 8 vers 14 sê die Here dat almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. So dis baie baie belangrik dat jy jouself deur die Gees van God laat lei. En hoe doen jy dit? Deur te luister wat God se stem vir jou sê. Dit is wat Jesus gedoen het. Hy het luister wat sy Vader sê, dit wat hy ontvang het, het hy gespreek. Duidelik is dit die voorbeelde hart en duidelik in die Bybel, en God het deur sy Gees wat in Jesus Christus is wonderwerke gedoen deur Jesus Christus. Ons moet altyd onthou dat
Jesus het onbeperkte gawes ontvang van die Heilige Gees en ja, hy het die mag gehad, hy is die Christus, hy is die seun van die mens om sonde self te kon vergewe en mense te kon genees. In ons geval, ek sien wonderwerke wat die Here hier buite kan doen en ons al wat ons moet doen, ons moet gehoorsaam wees en doen wat die Vader vir ons sê, want daar waar ons uitbeweeg, wat ons eie kop volg, dit is daar waar jy jou vinger verbrand, waar jy jou geloof verloor en waar Satan natuurlik jou aankla as 'n valse profeet, want jy kry jou opdrag nie van die Heilige Gees af nie, dit is jy wat self probeer God speel, en dit is baie belangrik, dat ons sal getrou en gehoorsaam wees aan die stem van God, dit is daar waar jy jou opdrag te kry. Nou ek wil vandag vir jou sê, die woord sê, as jy nie kan vergewe nie, dan kan God jou nie vergewe nie, en ek praat nou van almal, oor die hele lyne, oor elke skei, as 'n swart man jou te nagkom, as 'n swart vrou te nagkom, as 'n wit man of 'n wit vrou, of 'n bruin man of 'n bruin vrou jou te nagekom het, vergewe daai persoon, spreek hom onvoorwaardelik vry, die woord sê selfs 70 mal 7 moet ons mekaar kan vergewe en seën daai persoon met die volle vrug van die Heilige Gees, met herlewing van die Christen geloof in daai man se hart of daai vrou se hart, baie baie belangrik, daai oom, daai neef, daai vriend, daai pa wat jou miskien verkrag het of gemolesteer het of betas is toe jy 'n jong meisiekind was, vergewe daai persoon, want daar waar jy daai persoon vergewe, sê jy vir die Vader, ek kan nie, maar ek weet jy kan, en dan vergewe jy daai persoon onvoorwaardelik, sonder enige beperkings en enige voorwaardes, jy gee, as jy iemand vergewe, doen jy dit met mond en hart, uit jou hart, het. Jy moet soos Jesus kan vergewe, om los te kom van die kettings en die gevangeneskap wat Satan oor jou lewe het, ook daar waar mense jou geliefdes vermoor het, of het op 'n plaas is, of het 'n abortie is, of het in 'n stad is, of het in 'n inbraak is, in 'n woongebied, ook daar in motorbotsings, of deur dwelings het jy jy geliefde verloor, of wat, daar's baie maniere wat ons mense ons lewens kan verloor. Die persoon wat aandadig is, wat dit gedoen het, wat julle seer gemaak het, of het in die apartheidsoorlog was, byvoorbeeld, of 'n misdadiger wat na jou toe kom en jou vermoor, of jou geliefdes vermoor op 'n plaas of in 'n woongebied, vergewe daai persoon. Vergewe soos Jesus Christus vergewe het, sodat Jesus Christus daai las van jou skouers kan afhaal, die kettings wat jy om jou voet en jou bene het, deur daai las, dat Jesus Christus dit kan op hom neem, en dat Jesus Christus self kan oordeel, straf vergeld. Onthou net, ons mense is baie lief daarvoor om 'n vlooi op 'n ster te wees, as ek so kan sê, weet jy wat, ons hou daarvan om opinies te lewer, om self te judge en te oordeel en sleg te sê, te bespot en vervloek, as ons net kyk hoe word ons president, hoe word ons regering sleg gesê en bespot en vervloek, en waar 'n misdadiger of waar enige een van ons foute maak, hoe mense altyd 'n sterkie aan te las, en wil ek vandag vir jou sê, die Bybel sê, die oordeelstraf en vergelding kom God toe, dit kom nie ons toe nie, en dis hoekom ek vandag, as jy 'n persoon is wat like daarvan om jou mond oor ander mense uit te spoel, ek vandag vir jou sê, gaan belei jou uitsprake, elke kinderstorie, elke vloek, elke vloek, elke negatiewe uitspraak, enige leuns, enige waarsêery, of waar jy in die naam van Jesus gepraat het sonder toestemming, enige valse profesieë, of waar jy jouself miskien vervloek het, of jy weet, uitsprake daar waar jy mense seer gemaak het met jou tong, of waar jy eet of 'n belofte gemaak het teenoor God en jou medemens en dit nooit nagekom het nie, jy moet onthou dat ons is mense, en mense maak foute hier buite, of hy wit, bruin of swart is, en jy moet onthou, die woord sê, Jesus leer ons, 'n boom word aan sy vrugte geken, 'n goeie boom kan nie slegte vrugte dra, 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie, en die woord is hard en duidelik, dat die vyand kom nie met 'n tas en 'n paar spoke na jou toe nie, hy kom deur mense na jou toe, en dit waar Satan 'n groot rol speel, 'n persoon wat jou wil vermoor, of jou wil verkrag, of jou geld wil steel, of jou grond wil vat, of jou wil seermaak op die pad, en daai tipe dinge, 'n boom word aan sy vrugte geken, as daai persoon, daai tipe, as 'n persoon vir jou daai tipe bewyse lewer, as dit die vrugte is aan sy boom, is dit jou tekens, groot rooi ligte, dat God sy Heilige Gees nie binne daai persoon is nie, en dis daar waar jy met wysheid moet optree, ja, God gee vir ons beskermingswapens, die bloed van Jesus oor ons huis, en trek jou wapenrusting aan, en vra dat Jesus self die muur van vuur om jou perseel sal wees, Sagaria 2 vers 5, gebruik die wapens wat die Here jou gee, maar dan wil ek vandag vir jou sê, jy as Christen
moet 'n voorbeeld kan stel as direkte verteenwoordiger van God hier buite. Ek wil die Bybel in praktyk op jou lewe kan hê. Jy kan nie vir my sê die Heilige Gees lewe binne jou en jy lewe in sonde nie, van voorhuwelik seks en homoseksualiteit en al die dinge. Jy moet die Bybel kan uitleef. Die woord is ook hard en duidelik in 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 wat die woord hard en duidelik is wat hoekom het Jesus gekom, wat was die doel hoekom hy was en hoe ek onderskei of jy die gees van God binne jou het. Baie baie belangrike skrif daai. So ek wil vandag vir jou sê vergewensgesindheid definitief dit begin by jouself om te kan vergewe en dit jy hoef nie te vergewe nie. Daar's geen verpligting op jou nie dat jy enige persoon hier buite hoef te vergewe, maar op jou enige dag weet net vandag dat God jou ook kan vergewe dan vir die foute wat jy maak. En dis baie belangrike aspek wat die Here 'n vereiste wat die Here op jou hart druk as Christenkind van God volgens die riglyn van die woord. Ek praat dit wat in die Bybel is. Dan baie belangrik verdraagsaamheid. Jy weet ons moet kan nederig wees, sagmoedig wees. Ons moet soos Jesus Christus bereid kan wees om voete te kan was. En weet jy wat, daar waar een persoon nou nie op 'n Sondag sy Sabbat hou nie, maar weet jy wat, hy hou op 'n Saterdag sy Sabbat. Daar waar hy miskien nie op 'n Saterdag of 'n Sondag by 'n kerk kan uitkom nie, maar weet jy wat, volgens sy werk, omdat dit sy werk is wat hy oor naweke werk en dit is al waar sy inkomste en hy werk vir so 'n werkgewer, hy werk miskien in skofte, maar weet jy wat, hy kan op 'n Maandag of 'n Dinsdag sy dag aan die Here wy. Dis 'n saak tussen hom en die Here en dis waar verdraagsaamheid inkom, te sê, weet jy wat, ek respekteer jou keuse volgens Romeine 14 vers 1 tot 12. Ek sê die Here dat ons elkeen sal rekenskap gee op ons eie dade hier buitekant en jy sal verantwoordelikheid vat vir hoe jy jou verhouding met God uitgeleef het en weet jy wat, dit is waar verdraagsaamheid inkom om mekaar te respekteer. En we weet ons kry verskriklik baie aanvalle op ons kerk, op ons geloof. Hierdie een is vir 'n klein doop, hierdie een is vir 'n groot doop. Hierdie ene wil nagmaal aan tafel, hierdie ene wil dit in die kerkbankie, hierdie ene wil 'n orrel hê, die ander ene wil dromme en kitare en viole en al daai dinge hê binne die kerke. En weet jy wat, ons moet verdraagsaam wees, ons moet mekaar kan respekteer, die minste kan wees. God sê ook in sy woord dat as ons eerste wil staan in sy koninkryk, moet ons bereid wees om ander te kan dien, die minste te kan wees, verdraagsaam te wees en dat ons hande sal vat as 'n eenheid en bid vir mekaar. Daar's baie kere tye wat jy nie altyd gaan kry wat jy graag wil hê nie. Alles gaan nie altyd presies gaan in jou geloof soos jy dit graag wil hê nie. Maar weet jy wat, daar gaan ook baie tye gaan wat daar voordele na jou kant toe kom wat baie mense saam met jou gaan stem en dat jy ook sal die voordele dele geniet van jou siening hoe jy uitkyk in die kerk en op die einde van die dag gaan dit nie oor jou opinie, dit gaan nie oor my opinie, dit gaan alles oor God se opinie. En dit is belangrik dat ons sal altyd die Here, die Heilige Gees sal deel maak van die besluite nie net in ons huisgesin en ons huwelike nie, nie net by ons werke nie, maar ook in ons kerkgemeenskap, dat ons sal daar sal luister as die Here deur 'n lidmaat praat of wanneer die Here deur die kerkraad praat of wanneer die Here deur 'n boemelaar praat of wanneer die Here deur die herder van die kerk praat of wanneer die Here 'n profeet stuur op die kerk se pad, dat ons altyd nederig sagmoedig sal wees en dit wat ons ontvang, dit wat die Here uitstuur, sal hy altyd met 'n woord na jou toe stuur en hy sal sê luister hier, daar, laat ons sal terug trek na die woord, as ons afdwaal, ons maak foute, ons mense dwaal af, maar dat ons verdraagsaam sal wees en sê, weet jy wat, ek is nie hier om jou met stokke en klippe te gooi en te slaan nie, weet jy wat, ek wil jou terugbring na die ware pad toe waar God jou wil hê, weet jy wat, kom sit saam en kom ons wees verdraagsaam, kom ons raak sagmoedig tussen mekaar, ons vat hande en ons laat die Gees, die Heilige Gees, die praatwerk doen tussen ons klomp, tussen ons gemeentes en ons vat hande by mekaar. En dit is soos wat die Here vir my gewys het in ons kerke, wat ons byvoorbeeld nie bevryding doen nie, met daar besonde belynes vind glad nie in ons kerke plaas nie. Daar word die sondes erken belyn daarvan af gedistansieer nie. En mense weet nie wat 'n sonde is nie. Wat sien jy as sonde? Wat sien Koert as sonde? Wat sien God as sonde? En dis waar die Here hart en duidelik deur sy woord vir my spreek wat hy die wet en gebooi vir ons gegee om ons te leer wat is reg en wat is verkeerd en die Here dit ook hard en duidelik in sy woord. Daar's baie skrifte wat dit bevestig, maar twee wat dadelik by my opkom is Matteus 5 vers 17 tot 20 en natuurlik Romeine 3 vers 20 en vers 31. Kragtige skrifte wat kragtig en belangrik is en daar's meer skrifte. Ek kan altyd my woorde kan ek meer motiveer met my skrifte wat ek op staan op hier vir Jesus op die blad het en ek wil vandag vir jou sê kom ons wees verdraagsaam.
Kom ons wees lief vir mekaar, want dis die kenteken van disippelskap. Dat ons sal lief wees vir mekaar, dat ons altyd in nederigheid en sagmoedigheid met 'n geest van selfbeheersing, met kalmte en rustigheid na mekaar toe sal kom en hierdie sake sal uitsorteer. Dit gaan nie oor jou opinie of oor my opinie, dit gaan alles oor die Heilige Gees se opinie. En dat ons sal hande vat in gemeentes, nie net in Suid-Afrika onder wit, bruin en swart gemeentes wat Jesus Christus as koning, verlosser en saligmaker aanbid nie, maar reg om die hele wêreld, dat ons al opstaan vir die bruid van Jesus Christus, vir die een liggaam van Christus, die geestelike liggaam waarvan 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat en ja, laat ons mekaar sal bystaan en laat die Heilige Gees die werk sal doen en laat ons die een liggaam van Christus in suiwerheid sal kry, dat ons sal wegbreek van die sonde, ons sonde sal erken, bely en daarvan af sal distansieer, dat ons die krag van die Heilige Gees sal vertrou om ons te verlos en vry te maak van die bose magte van Satan hier buite. So ek wil vandag vir sê, wees verdraagsaam, of het 'n wit man, 'n bruin man of 'n swart man op jou pad is, of het 'n wit vrou of 'n bruin vrou of 'n swart vrou op jou pad is, onthou altyd in jou hart, ons God het dit geskape. Ons God het daai persone geskaap, laat ons sal verdraagsaam wees vir mekaar, mekaar sal respekteer, en ook mekaar sal vergewe. Daar, oom Angus Bag in het woorde wat altyd my daarby sal hê, wat hy sê, ons gaan nie 'n toekoms in die verlede soekie, en dis die waarheid, ons lewe nou, ons moet vorentoe kyk, hier's kinders wat opkyk na ons, daar's 'n God in die hemel wat opkyk na ons, en wees altyd nederig, daar waar die Satan deur mense manifesteer, sien die vyand vir wie hy is, en weet jy wat, wees nederig en soek God se stem op, en vertrou God, deur alles, 100% met jou hele lewe, vertrou die Here, hy sal voorsien, hy sal voorsorg, en hy sal intree vir sy kinders. God is nie 'n God van ongeregtigheid, hy is nie 'n God van diefstal nie, hy is nie 'n God van diefstal nie, hy is 'n God van geregtigheid, 'n almagtige God wat opstaan by sy woord. God is nie mens wat hy kan lieg nie, en in sy woord, Hebreërs 13:5 sê hy, hy sal ons nooit verlos, ons nooit verlaat nie. En dit is baie, baie belangrik. Hou vas aan jou geloof met die Here. Vergewe almal wat jou seer gemaak het. Vergewe vandag nog. Skryf vir hulle brief, stuur vir hulle boodskap, sê vir hulle luister hierso, of jy reg was en ek verkeerd is, of jy verkeerd is en ek reg is. Ek vergewe jou vandag onvoorwaardelik. Selfs 70 maal sê, soos die woord van God my leer. En terwyl ek besig is, wil ek jou vandag seën. Seën met die volle vrug van die Heilige Gees, met 'n herlewing van die Christen geloof in jou hart. Stuur daai brief, stuur daai SMS, praat, bel, maak 'n oproep en staan terug en kyk hoe die krag van die Here deur jou manifesteer en die krag van die Here intree. God is die regverdige regter. Onthou altyd, los die oordeel, straf en vergelding vir ons God. Hy is in beheer. Hy is die almagtige God en koning. En as jy vandag vir my sê jy's 'n Christen kind van God, moet jy die toonbeeld kan hê as direkte verteenwoordiger van God, van sy hemel. Ek wil vir Jesus in jou lewe sien, want dit is God se Gees wat in jou hart kom bly. Die riglyn is hard en duidelik in die woord. Mag die Here julle ontvanklik maak vir dit wat vandag gespreek word. Mag hy julle seën, mag hy julle oprig en kroon op julle koppe plaas. Mag hy vir julle vrede gee, mag hy vir ons uitkoms gee as sy kinders, die een liggaam van Christus. Mag hy ons beskerm en mag die krag van die Here oor die een liggaam van Christus vloei. Ons eer die Here daarvoor in die kosbare naam van Jesus. Amen.